Kom ons roep die Here se naam aan in hierdie plek vanoggend. Die woord van die Here sê elkeen wat die naam van die Here aanroep sal gered word. Kom ons roep die naam van die Here aan weer opnuut in hierdie plek vanoggend. Here, dankie dat ons vanoggend u naam kan aanroep. Dankie Here dat u vir ons aan die kruis gesterf het en u gesê dis volbring, ek het slaap betaal. Ons kom vanoggend Here met 'n vrymoedigheid om te sê Here, ons roep die naam van die Here aan in ons. Here, ek wil bid dat elkeen van ons wat hier is weer opnuut vandag die naam van die Here sal aanroep sodat ons gered kan word, sodat ons kan weet dat wanneer die Here ons kom haal dat ons gereed sal wees. Dankie Here vir hierdie wonderlike geleentheid. Dankie Here dat u hier is, Here. Dankie dat u met elkeen van ons op 'n wonderbaarlike manier praat, net soos u alleen weet om met mense te praat, Here. Dankie dat u ons moeite gedoen het om vanoggend op te staan en hier te kan wees, Here. Ek wil bid dat die Gees van God vaardig sal raak en dat nie een van ons wat hier is uitgesluit sal word nie. Dat ons sal deel wees, dat ons sal weet dat die Here is met ons. Here, ek wil 'n lofoffer met my mond na u toe bring en u loof en prys, want u is goed vir ons en ons aanbid u. Ons vertrou op u, Here. Dankie dat u gesê het u sal ons nooit begewe of nooit verlaat nie. Ons is met ons in ons omstandighede. Dankie Here vir hierdie geleentheid en ek wil bid dat God se Gees net met ons sal praat in die naam van Jesus. U kan die plek sitplekke inneem vir 'n oomblik. Dankie. Die tema van my woord vanoggend is so wie is jou naaste? So wie is jou naaste? Laasweek het ek gepraat oor die koninkryk van God. Om te praat oor so wie is jou naaste is ook deel van die koninkryk van God. Is deel van dit. Ons moet weet wie is ons naastes. Ek het 'n groot preek uitgewerk met teologies, leksikon gaan kyk, hele week gebid en gesê, Here, wat moet ek om volgend sê van ons soos jou naaste? Volgende 3 uur toe maak Here my wakker, toe sê, nee man, jy is bietjie verkeerd, jou siening, jou insig, alles daai is reg, maar ek wil hier dan met jou moet praat oor die mense self, oor hulle, oor die kerk en alles, want die Bybel is nog vandag en gister tot dieselfde, gister, die Bybel van die Here is dieselfde en dit wat daar gebeur het en ek het gelees daar, ek het gekyk oor wie se priester en wie se leviet en al dit. Maar die Here sê vanoggend kom praat. Die Here praat met my en met u en hy vra wie is jou naaste? Weet julle wie is julle naaste? Kom ek wil die gedeelte wat die Here op my hart gelê het vind julle lees, maar voor ek dit lees, net 'n entjie voor dit in Lukas 10 staan daar. Daar staan geskrywe, Jesus het gebid, julle moet dit as net voor wat ek daar gesit en gesê, dankie Here dat u hierdie dinge vir wyse en verstandige mense verberg het, maar aan eenvoudige mense bekend gemaak word. Die Bybel, die evangelie van God is baie eenvoudig, dit is eintlik eenvoudig, mense wil dit altyd groter en moeiliker maak as wat dit is, wetgeleerde mense en alles, hulle wil dit moeiliker maak, maar die Here sê vanoggend vir u, hy maak het bekend aan ons, ek is die eenvoudige mens, ek is, voor ek ook dit lees, wil ek het mos gepraat oor die koninkryk van God, daar is 40 verskillende wat die Here praat, 40 Jesus praat, gelykenisse, 40 gelykenisse in die Bybel, en al die gelykenisse gaan eintlik oor die koninkryk van God, gaan eintlik oor redding, julle kan al 40 gaan lees, Jesus was die beste verteller van stories en van dinge wat jy ooit kan gehoor het, in hierdie gedeelte wat ek nou gaan lees, het hy 5 versies, waar hy die hele verlossingsplan en alles verduidelik, in 5 versies verduidelik hy alles, so dit is eintlik baie eenvoudig om die verlossingsplan van die Here te ken. Jesus het gepraat met Nikodemus het in die nag na hom toe gekom en vir hom gevra, maar hoe moet ek maak om gered te word? En dis in Johannes 3 en Jesus verduidelik hom, hy sê Nikodemus jy moet weergebore word. Nikodemus sê, maar hoe kan ek nou weergebore word, Here? Want ek is gebore, ek kan nie in my moeder se skoot ingaan nie. En hy sê, hy verduidelik vir Nikodemus, 'n geleerde man. Hy sê, wat die gees is, is gees, en wat vlees is, is vlees. Jy moet uit die gees uit weergebore word. En by die vrou by die put, Samaritaanse vrou,
het Jesus vir haar gesê, dat ek sal jou water gee, wat jy nooit weer sal dors wees nie. Sy het dit nie verstaan nie. En die Here het vir haar gesê, dis die gees, jy moet deur die gees vervul te word, om die water te kry. En die Samaritaanse vrou, en dis deel ook van wat ek nou gaan lees, Samaritane en die Jode, hulle het nie mekaar lekker verstaan nie, hulle het met mekaar gebeklei, want die Samaritane het in die eerste 5 hoofstukke van die Bybel geglo, Samaritane is mense wat nie Joodse mense getrou het, en die Jode het hulle uitgeskuif en sê, hulle het baie met mekaar beklei, en die Samaritaanse vrou, as ons daai gedeelte lees, sy was ook baie, sal ek sê, cheeky met die Here, en sy het gesê, maar julle sê, ons moet in Jerusalem aanbou, ons Samaritane sê, nee, ons moet by ander plek die Here aanbid, waar moet ons dan die Here aanbid? En Jesus sê, die laaste dag gaan julle my aanbid in gees en in waarheid, het is nie nodig, die plek is nie so belangrik nie, en die Samaritaanse vrou het dit verstaan, en toe Jesus met die Samaritaanse vrou gepraat het, was die ander mense, die disciples kwaad, en sê, maar hoe kan hy met die Samaritaanse vrou praat? Jesus het hulle verduidelik, hoe werk dit? Hoe werk die jou naaste te wees? Hoe werk al hierdie goed? En hulle was kwaad, die disciples. Eindelijk het die disciples een ompad geloop, hulle het nie deur Samaria gegaan nie, hulle het een ompad geloop, want hulle wil nie met die Samaritane meng nie, maar Jesus het alles verander. Kom, ek lees vir julle saam uit Lukas 10, wie is jou naaste? En dan gaan ek net so ek het nie nood as vandag moet punt 1 en punt 2 nie, ek gaan maar net so praat soos die Here my lei, en ek glo dis wat die Here wil hê vir ons vanoggend. Amen. Kom, ek lees vir julle wat sê, Lukas 10, vanaf vers 25. Ek wil net hierdie versies lees, wat ek nou net vir julle gesê het, van vers 22, waar Jesus gesê het, alles is aan my oorgegee deur my Vader, en niemand weet wie die Seun is nie, behalwe die Vader, en wie die Vader is, behalwe die Seun, en aan wie hy die Seun wil openbaar. En hy het omgedraai na die disippels, en afsonderlik aan hulle gesê, salig is die oë wat sien wat julle sien, want ek sê vir julle, baie profete en konings het gewens om te sien wat julle sien, en dit nie gesien nie, om te hoor wat julle hoor, en dit nie gehoor nie. En toe vertel hy, toe die hierdie ding gebeur, vers 25, en daar het 'n sekere wetgeleerde opgestaan, wat hom versoek het, deur te sê, meester, wat moet ek doen, om die ewige lewe te beerwe. Net kort, hierdie wetgeleerde man, 'n slim man, hy het die wet geken, hy het alles geken, en hy praat toe met die Here en sê, meester, wat moet ek doen om die ewige lewe te hê? So sy intensies was eintlik nie skoon nie, hy wil die Here versoek, en hy sê, Here Jesus, wat moet ek doen, wat moet ek hierdie geleerde man doen, om die ewige lewe te beerwe? Eindelijk, as ons mooi lees en mooi dink, het daardie man een probleem, hy is verlore, en hy kom na Jesus toe, en hy wil hom toets, en sê, Jesus, wat moet ek doen, om die koninkryk van God te beerwe? Hy vra my vraag om hom te toets, en hy wil hoor, wat sê Jesus vir hom, wat moet hy doen, wat moet hierdie man doen, om die koninkryk van God te beerwe? Dis deel, ek het ons gepraat laas week oor koninkryksvisie, hy sê, hy wil weet, maar hy kla al die antwoord, hy het gedink hy weet, dit is eintlik die punt, en hy antwoord hom, wat is in die wet geskrywe, hoe lees jy? Jesus antwoord vir hierdie slim man, en hy sê, wat is in die wet geskryf, hoe lees jy dit? En hy antwoord en sê, jy moet die Here jou God lief hê, met jou hele hart, en uit jou hele siel, en uit jou hele krag, en uit jou hele verstand, en jou naaste soos jyself. Toe sê hy vir hom, Jesus sê vir hom, jy het reg geantwoord, doen dit, en jy sal lewe. So, die man het self geantwoord, hy het gesê, jy moet die Here jou God lief hê. In Matteus 22 het Jesus ook gesê, dat om die koninkryk van God te beerwe, staan daar geskrywe, jy met die Here jou God lief hê, met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand, en jou naaste soos jouself. As ons Exodus 21 kyk, Exodus 20, ek wil dit ook net lees, Exodus 20, dis die wet mos. In die vorige
kerk waar ek was, dit was ook altyd goed, hulle het elke keer, elke dag, wanneer ons kerk hou, het hulle die wet gelees. Ek wil graag net die wet lees, sodat ons kan weet, dat die wet is daar twee belangrike dinge. Eerst is God, en dan sal ons naaste. As ons God lief het, en ons naaste, dan sal ons die koninkryk van God beerwe. So, kom ek lees vir julle, die van julle wat die in die kerk was, wat ek was, hulle het elke sondag dit gelees, en dit is belangrik, die wet van die Here. En toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, ek is die Here jou God, wat jou uit Egypte land uit, die slawehuis uitgelei het, jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie, die Here sê, ons mag geen ander gode voor sy aangesig hê nie, jy mag jou voor geen gesnee, mag vir jou geen gesneede beeld, of enige gelykenis maak, van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is nie, of wat in die waters onder die aarde is nie, jy mag jou voor hulle nie neerbuig, en hulle nie dien nie, want ek die Here jou God is een jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, en aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat, en ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het, en my gebooie onderhou, jy mag die naam van die Here jou God nie uitelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam uitelik gebruik, nie ongestraf laat bly nie. En dan praat hy, die eerste 7 versies gaan daar oor, en dan sê hy, gedenk die Sabbatdag, dat jy dit heilig, 6 dae moet jy arbeid en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun, of jou dochter, of jou diensknegt, of jou diensmaag, of jou vee, of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae die Here die hemel en die aarde gemaak en alles wat daarin is, en op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. En dan kom hy verder en hy sê, eer jou vader en jou moeder, dat jou daar verleng mag word in die land waar die Here jou God jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie, jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy diensknegt, of sy diensmaag, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. So die 10 gebooie gaan oor God, en dan oor die naaste. En toe die hele volk die donderbuie en die blitse en die geluid van die basyn en die rokende berg bemeld, het die volk dit gesien en gebewe en gaan staan en hulle het vir Moses gesê, spreek u met ons dat ons kan luister, laat God nie met ons spreek nie, anders sterwe ons. So dit is die 10 gebooie, dit is eintlik wat hierdie man van die wet nou gesê het, dat jy moet die Here jou God lief hê en jou naaste soos jouself. Toe sê hy vir hom, jy het reg geantwoord, doen dit en jy sal lewe. Maar hy wil homself regverdig. Julle hoor, hierdie slim man wil hom regverdig en hy sê vir Jesus, en wie is my naaste? So hy sê vir Jesus, Jesus, nou wie is my naaste? Verduidelik jy nou vir my, wie is my naaste? En dis eintlik waar ek oor wil praat. En wat sê Jesus toe? Jesus antwoord en sê, Jesus antwoord met 'n gelykenis. Hy sê, 'n sekere man het afgegaan van Jerusalem na Jericho en onder rowers verval, en nadat hulle hom uitgetrek en geslaan het, gaan hulle weg en laat hom half dood lê. So, Jesus sê, daar was 'n sekere man, hy sê nie wat is die, was die man nie, hy verduidelik mooi, hy sê van hy het van Jerusalem na Jericho gegaan, van Jerusalem na Jericho is omtrent 20 kilometers, en het is af van Jerusalem na Jericho toe, en die pad maak sulke draaie en goeters, en het is 'n goeie plek waar mens lokvalle vir mense kan lê en alles, en hy sê, hierdie man is uitgetrek, geslaan, en hulle het hom weg, en hulle gaan weg, en laat hom daar dood lê. Daar is baie mense vandag in ons kerk, en ons, en dit is eintlik wat ek vir julle sê, daar is baie mense, en ek wil eintlik ook oor dit praat, daar is mense wat geslaan is, wat uitgetrek is, wat half dood lê. Daar is mense in ons kerk, en in al die kerke, wat
geslaan is. Johannes 10 vers 10 sê die dief het gekom om te slag en te steel en vernietig. So dief se plan is om te slag en te steel en vernietig. Die dief het baie gesteel by baie mense en hulle sit in kerke en ons ontmoet hulle elke dag. Hulle is geslaan, hulle is half dood as gevolg van die dief, die duiwelse dinge. Maar die volgende sê ons dat Jesus het gekom dat ons lewe in oorvloed kan hê. So Jesus vertel hierdie verhaal van hierdie man wat geslaan is en wat half dood gelê het. Hoekom ek voel dat die Here het my gesê ek moet ons praat. Weet julle van mense wat deur rowers uitgetrek geslaan het en hulle half dood lê? Vers 31. En bygeval het 'n priester met daardie pad afgekom. En toe hy hom sien, gaan hy aan die ander kant verby. En net so ook het hulle leviet by die plek gekom en hom gesien en aan die ander kant verbygegaan. Die priester was die religieuse hoof van die kerk en hy is die ene wat die evangelie verkondig moet word. Die leviet is mense wat vir om werk, wat in die kerk werk. So Jesus sê, die priester het gekom, en hy die man gesien lê daar, en hy het 'n ander pad verby gegaan. En die leviet het ook die man gesien lê, en 'n ander pad verby gegaan. En dis, hoeveel keer sien ek en u nie mense nie, wat half dood lê, wat in omstandighede is, dan gaan ons 'n ander pad verby. Luister, ek praat vandag met myself hoor, God het my ook genade gegee, om mense te sien wat half dood lê. En baie keer sien ek hulle, maar dan gaan ek 'n ander pad. Ek is 'n pastoor, ek doen dit, en ek wil vanoggend kom bely, en ek sê, Here help my, laat ek dit nie weer doen nie. En dis eintlik hoekom ek hierso is, wie is jou naaste? Ons sien elke dag mense, julle sien mense, en God het baie mense gawe gegee, ek kan net in iemand se oë sien, dan weet ek, dis een wat half dood lê. En baie keer ek het al vir Here gesê, ag Here, ek wil net verbygaan asseblief, laat my net verbygaan. En dis wat die Here vir die man vertel. Hy sê, 'n priester en 'n leviet het verbygegaan. En nou kom Jesus en hy praat verder. En dan sê hy, interessant, dat en toe, en net so het ook 'n leviet verbygegaan. Maar 'n sekere Samaritaan, wat op reis was, het op hom afgekom. 'N sekere Samaritaan, julle moet onthou nou die konteks waar Jesus dit sê. Hy vertel dit vir die ryk man en waar ander mense Jode by is. En hy sê vir hulle 'n sekere Samaritaan, iemand wat hulle nie van hou nie, iemand wat hulle sê hulle is ongelowiges, want hulle gaan aan met verkeerde mense, hulle aanbid verkeerd, hulle aanbid by sekere plek. En Jesus vertel vir die ryk man, 'n sekere Samaritaan, iemand met wie hulle nie kan oor die weg kom nie, het gekom en hy was op reis en hy het op hom afgekom. En toe hy hom sien, het hy innig jammer gevoel. Jesus sê vir hierdie mense dat die priester en die leviet het ander pad geloop, maar 'n Samaritaan het innig jammer vir hom gevoel. En hierdie innig jammer, in 'n ander gedeelte het Jesus vir die skade gekyk en die woord sê, hy het innig jammer vir hulle gevoel. Om innig jammer te voel vir mense kan omskryf word deur die Griekse woord, sy binneste het geruk. Jesus het mense gesien en hulle het gesê, hierdie mense is soos skape sonder 'n herder. Hierdie mense het hulp nodig. En sy binneste het geruk, hierdie Samaritaanse binneste het geruk, toe hy hierdie man half dood sien daar staan, daar lê. En hy het na hom toe gegaan, en hy het sy wonde verbind, en hy het olie en wyn daarop gegooi, en hy het hom toe op sy eie pakdier gehelp, en hom na die herberg geneem, en vir hom gesorg. Hierdie man was op pad, hy was op pad en hy het op hom afgekom. Hy was op reis. Toe hy hierdie ou kry, toe sy reisplanne verander. Hy het sy eie wyn en sy olie oor die man uitgestort.
Hy het hom op sy eie pak dier gehelp. Hy het sy hele planne verander. Hy het alles gedoen om hierdie man wat half dood gelê het daar te help. En hy het hom versorg en hy het hom na herberg toe geneem. En hy het die aand saam met hom vertoef daar. Hoe weet ek? Want vers 35 sê, en toe hy die volgende môre weggaan, haal hy 2 pennings uit en gee dit aan die eienaar van die herberg en sê vir hom, sorg vir hom en enige onkoste wat jy mag hê, sal ek jou betaal as ek terugkom. So die Samaritaan het elke ding, hy het nou regtig waar uitgehaal, hy het die rooi tapijt uitgehaal, hy het vir hom olie, hy het hom gevat na herberg toe, hy het 2 geldstukke gevat, die woord van die geldstukke is denario, dit is een dagse sy salaris wat hy betaal het vir hierdie onbekende man en hy het vir hom dit gegee en eindelijk het hy vir 2 maande vroeg by die herbergier betaal en hy het gesê as ek terugkom en as daar enige iets wat skuld is sal ek het betaal. Dis wat die Here vertel van hierdie Samaritaanse man en kom ons hoor verder wat sê Jesus toe. Wie dan, hy sê vir hom en ek sal jou betaal as ek terugkom. Vers 36 sê hy, wie dan van hierdie 3, dink jy was die naaste van hom, wat die ander rowers verval het? Jesus vra vir hom, vir die slim geleerde man, wat die wet ken en alles, wie was dan die naaste van hom, wat onder die rowers verval het? En hy antwoord hom, hy wat barmhartigheid aan hom bewys het. En toe sê Jesus vir hom, gaan en doen jy net so. Jesus sê vir hom, vir die slim, ryk man, wat die Bybel ken en alles, hy sê vir hom, gaan en doen jy net so. So hy het hom gevra, wat gaan jy doen om die koninkryk van God te beerwe? Jy moet die Here Jesus lief hê, en jy moet omgee barmhartigheid vir ander mense. So die Here sê vanoggend vir my en vir jou, jy die Here lief hê met jou hele hart, met jou hele verstand, met jou hele krag en met alles, en jy moet barmhartigheid bewys aan jou naaste. Wie is jou naaste? Jesus het duidelik gesê, want die Israeliete of die Jode het geglo dat hulle broers en susters is hulle naaste. Hulle het nie geglo dat die Samaritane hulle naaste is nie. En Jesus kom en hy vertel vir ons vandag 'n story, dat 'n Samaritaan ander mense gehelp het, waar die priester en die leviet verby gegaan het, en hy sê, ons moet so doen. So as ons die koninkryk van God wil beerwe, dan moet ons barmhartigheid bewys aan ander mense. En dit is eintlik al wat ek vanoggend vir julle wil sê. Kom, laat ons begin om barmhartigheid aan ander mense te by. Kom, ons help ander mense. Ek wil ook sê, ons moet versigtig wees, laat ander mense nie van ons misbruik maak van ons nie, daar is 'n ding van misbruik, maar as ons moet mense help, dit is die woord van die Here, dit is jou naaste, wie is jou naaste? Die Engelse woord van naaste is neighbor, dis een wat langs jou is, wie is jou naaste? Op daardie oomblik, die persoon wat die naaste aan jou is, is jou naaste, en die Here sê, ons moet so doen aan ons naastes. So, dit is die woord van die Here. Ek wil net iets praat oor hierdie, terwyl ek nou daar gelees het, oor hierdie hulle gekom om jou te versoek. Baie keer, en dit is deel van dit, maar nie heeltemal deel nie, ek dwaal nie af nie, ek is op my punt. Baie keer, en op 'n weeklikse basis soms, dan kom mense na my toe, en vra vir my pastoor, as ek nou selfmoord pleeg, gaan ek hel toe. Ek het nie 'n antwoord vir hulle nie. Ek het nie 'n antwoord nie, maar vandag het ek 'n antwoord. Dit gaan nie oor jy wil selfmoord pleeg nie, dit gaan oor jou liefde vir God. Dis die antwoord wat ek vir hulle wil gee, van nou af. Ek sal nou kan antwoord, ek gaan hulle vra, hoe is jy lief vir God? Is jy so lief vir God? As jy lief is vir God, sal jy dan graag wil selfmoord pleeg? Ek praat vir iemand, ek weet ek het vandag hierdie woord vir iemand. As jy lief is vir God, met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand en al jou krag, hoekom sal jy dan wil selfmoord pleeg? Jy weet, ek kan vir hulle sê, en ek sê altyd vir hulle, maar wat van jou kind, wat van jou, van die ander wat voorbly, wat gaan gebeur as jy dit nou wel wil doen? Sê nie, ek wil nie dit weet nie, al wat ek wil weet, gaan ek hemel toe of gaan ek hel toe? Ek kan nie sê nie, ek kan regtig nie sê nie. Toe as jy my 50 jaar teruggevra het, sal ek sê, gaan hel toe, verseker jy gaan hel toe.
Maar nou het ek groot geword, ek het baie dinge in my lewe gesien. Ek dink ek het honderde mense tonele bygewoon van mense wat selfmoord gepleeg het. En my siening oor dit het alles verander. Dit is God wat bepaal of jy hemel toe en hel toe gaan. Ek kan dit nooit vir jou sê nie. So ek wil vir julle aanmoedig, wees lief vir die Here. En as jy lief is vir God en lief is vir jou naaste, sal jy nie hierdie vraag vir mense vra nie. Ek wil selfmoord. Hoekom wil jy selfmoord pleeg? Wat is die rede hoekom jy selfmoord wil pleeg? Dis eintlik die vraag. Hoe lief is jy vir God? Het God, jy het mos 'n plan. God het jou op die aarde gesit. En hoekom wil jy nou God se plan nou stuit en sê nee, maar ek wil nie meer lewe nie. God het 'n plan met elkeen van ons hierso kind van die Here. Ek weet ek praat met mense hier vandag en ek praat met myself. Ek glo as julle wil eerlik wees hierso. En elkeen, en ek gaan julle vra, ek gaan nie julle vra nie, as ek sou gevra het, wie van julle wat hier sit het al ooit 'n gedagte gehad om selfmoord te pleeg? Ek kan julle sê 95% van die mense, as het nie 100% nie, sal hulle hande opsteek. Dus praat ek die waarheid. As julle vir my vra, steek ek my hand op. Ja, ek het al. Maar die Heer het my gehelp en sy liefde vir wat ek vir hom het en hy vir my het gemaak dat ek anders te daaroor dink. Dat ek sê, so ek sê ek het die Heer lief en ek wil my naaste lief en daarom het ek nie, wil ek nie selfmoord pleeg nie. En julle weet, om selfmoord te pleeg is die duivel is ook baie subtiel hoe hy met die mens werk, nee. Ek het daar ervaring gehad wat ek nooit kan glo dat dit met my gebeur het nie. Op een stadium het ek baie keer na tonele gegaan wat mense selfmoord pleeg. En een dag was ek by een man en betuie keer los hulle briefies, anders te los hulle niks nie. En die persoon het geen briefie gelos nie, niks nie. Hulle het net gesê, hy het soon toe gegaan, ergens, toe hy terugkom, toe gaan hy in die huis, toe hang hy homself op. En die aand, in die ochendure toe ek wakker word, toe ek wakker word, nee, toe hoor ek een stem wat vir my sê, hoor jy so, jy weet die man wat selfmoord gepleeg het, nie, hy is beter af as wat hy was voor hy, toe hy geleef het. Een stem, nie een hoorbare stem in my hart. En die stem sê vir my, jy weet, die man het by daar was een deur en een tralie, en daar by die tralie van sy huis in die gang het homself opgehang. En die stem sê vir my, jy weet, hier by jou huis is ook een deur met die tralie. Jy weet, in jou kas, in die garage, daar bo is een touw. Ek beloof julle net so. En ek bestraf die duivel, ek sê, duivel, wyk van my af. En ek sê, Heer, ek het die lief, en ek het daai gedagtes. So as mens sulke gedagtes kry, dan moet jy weet, is nie van die Here af nie. Betuie keer, ek het daai tyd ook gevoel, ek is down and out, ek is moeg, ek is klaar, dit. En so werk het, en hulle sal vir jou geleenthede skep, maar ons moet geleenthede skep, sodat ons die Here kan lief hê, en vir ons naaste kan omgee. Dit is ons naaste. Ons naaste is die persoon wat langs jou is, die persoon wat elke persoon met wie jy te doen kry. Ons kan nie kies wie ons naaste is, nie kinders van die Here. Kan julle amen sê daar? Ons moet weet, dat die persoon met wie jy is, betuie net 'n woord wat jy vir iemand sê. Dis hoekom ek die preek gaan niks oor selfmoord nie, ek het dit net bygevy. Dis betuie net 'n woord wat jy vir iemand sê, wat sy gedagtes laat verander. Ek het gehoor van mense wat op pad was om dit te doen, en dat iemand hom gekyk het en gesien het, en vir hom 'n woord gegee het, of hom gesê het, kom hierna toe, kom daar, wat gekeer het, dat hy persoon selfmoord pleeg. Die Here wil elkeen van ons gebruikendes van die Here, en die naaste is die een wat die naaste aan jou is. Dit is my boodskap wat ek vir julle vandag wil bring. Soos ek sê, ek het 'n hele geskiedenis, 'n mooi preek met punte en alles, maar die Here sê, nee, praat reguit, praat soos dit is met mense vandag hierso. En die Godse plan is nog altyd 'n goeie plan vir ons, en hy wil hê dat ons moet ons naaste lief hê soos onsself. En om jou naaste lief te hê, moet jy jouself ook lief hê. Wees die naaste aan jou jouself. So ons moet jouself lief hê. You must love yourself. Jy moet nie meer dink as wat God wil hê, jy moet dink nie, maar jy moet jouself lief hê. Jy moet omgee, en dit is wat die Here wil hê ons moet doen. Kan ons sê amen? Goed, dankie. Ek het
Dit is die woord wat ek vir julle gebring het en kom ons bid saam. Here, dankie vir die evangelie, die goeie nuus van Jesus. Dankie Here dat elkeen van ons vandag nou weet wie is ons naaste. Dankie dat u 'n story vertel het, net 5 reeltjies, die hele evangelie verduidelik. Here, ek wil bid dat nie een van ons die koninkryk van God nie sal beerwe nie. Dat ons die Here sal lief wees en barmhartigheid bewys aan ons naaste. Nie omdat ons wil iets bewys aan hulle of iets nie, omdat ons gehoorsaam is aan die stem van die Here. Die Here sê vanoggend, so wie is jou naaste? Jesus het vir ons vertel wie is ons naaste. Jesus het ons vertel dat ons vir die Here moet lief wees en ons naaste lief hê. En dan sal ons geen bekommerde wees nie, wanneer Jesus kom, ons het die naam van die Here aangeroep, ons is lief vir die Here, ons is lief vir ons naaste en so lewe ons tot die dag wat Jesus ons kon haal. Amen en amen. Dankie. Is daar iemand wat wil ietsie sê? Niemand.